Vader, ek bid dat U vanoggend die woord tot ons sal spreek. Ek bid dat U dinge vir ons sal oopbreek. En selfs waar ek dalk iets nie reg sê nie, bid ek, Here, tussen my mond en elkeen se ore, Heilige Gees, dat U die boodskap sal oordra. En dat U ook die naprediker sal wees van dit wat ons net deel vanoggend. Dit is my gebed in Jesus' naam. Amen. En amen. Sorry oor die krag hoor en die pret sonder krag. Dit maak het net lekker interessant, nê? Nee. Ek wil weer die vraag vra. Wie is jy? En die kinders kan saam met hom Jack gaan. So, die kinders wil uitbeweeg. Jy kan saam met hom Jack uitgaan. Dankie Jack. So dink net weer 'n ruk daaraan. Wie is jy as persoon? En ek wil jy moet sit vir 'n dink, as ek moet gestroop word van alles, my gawes, my talente, my posisie wat ek het, die werk wat ek doen, as ek daai goed, al daai goed, as ek gestroop word, wie is ek? Ek gaan nie vra nie. Jy hoef nie die antwoord nie, ek wil jy moet iets sê vir jou sit, wie is jy dan, so as ek gestroop word van al, wie is ek dan? Ons weet, ek hoop die meeste van ons weet, ons is geskape deur God, die Heer het ons geskep, wie weet, is die Heer lief vir jou? Ja, ons het so'n goeie idee, hy is lief vir ons, hy is geduldig met ons, en die ander ding is, ek weet hy ken my, ek ken my sterkpunte, ek ken my swakpunte, maar die vraag is, die feit dat ek weet God het my geskep, die feit dat ek weet dat hy het my lief, hoe gaan dit my dagelikse lewe impakteer? Wat se rol moet dit eintlik speel in elke dag van my lewe? En ons kan baie keer oor die goed praat, maar as ek by die werk is, as ek leef, as ek wandel, wat se impak moet dit hê? Jy sien, soveel keer koppel ons dit wat ons doen aan wie ons is. En ons vraag partij keer, okay, wie is, wat is jou naam? Nee, ek is Etienne. Wat doen jy? Want ons koppel mense, dit wat hulle doen, koppel ons aan hulle identiteit. En ons eie lewens ook. Ons koppel dit wat ons doen, koppel ons aan ons identiteit. En ek het geluister na dit is een gospelsanger, Torin, vergeet nie wat sy van is. Maar in elk geval, hy het iets prachtkostbaars gesê, en hy het gesê vir hom om die goeders te verstaan, ons deel het in drie afdelings. Ek het my identiteit, ek het my roeping of my skepingsdoel, en dan het ek my werk, my take of my opdragte wat die Here vir my gee om te doen. Soos 'n assignment wat die Here vir my gee om te doen. So ek het my identiteit, my roeping en my assignments, my take, dit wat ek doen elke dag. En dat ons moet leer dat my identiteit, en Jana het net al gesê, ek kry my identiteit van my Skepper af. Sien, toe die Here my gemaak het, hy het die patentreg op Laurens de Klerk. Hy het die kopiereg op my. En hy gaan bepaal en sê wie ek is. En hy is die een wat die kopiereg het op jou lewe. Hy bepaal wie jy is as 'n persoon. Nou ons moet hoor by hom, Here, wie is ek? Want hy het jou geken, hy weet al van jou, voor die grondlegging van die aarde het hy al jou geken en geweet wie jy gaan wees. En die Here kom en hy sê in Psalms dat hy sê, ek is wonderlik geskape. Ek is, wat sê hy, ek is vreeslik wonderbaar. Ag, sê net vir die ou langs jou, ek is vreeslik wonderbaar. Vrou lief, hoekom lyk jy so asof jy 'n bietjie twyfel as jy kyk? Ja, ons is allemaal, ek is vreeslik wonderbaar, want jy sien hoekom, hy bepaal my identiteit. Efesiërs 1 vers 4 sê hy,
soos hy ons in hom, soos God die Vader ons in hom, in Christus uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbeha van sy wil. Baie keer mense sê, ja, maar hoe weet ek of ek uitverkies is? Hoe dit werk is, voor die grondlegging van die aarde, het God besluit, dat ons elkeen wat in hom, in Christus is, uitverkies is. Hy het gekies, dat elkeen wat in Christus is, syne sal wees. En dis hoe het werk, dat elkeen van ons, en wie van ons, almal van ons wat vanoggend hier sit, wat 'n pad stap staan met die Here, wat wandel in die Here, wat die Here ken, wat hom liefhet, wat hulle lewens vir hom gegee het, ons is vanoggend, en ons het dit nou gesing nou, ek is sy seun, sy dogter. Ons is sy kinders, ons behoort aan hom. 2 Korintiërs 5 vers 17, wat Paulus skryf, hy sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Ek en jy behoort aan hom, ons is sy kinders, ons is sy seuns, ons is sy dogter. Sê vir die ou langs jou, ek is sy seun of sy dogter, maar nou nie sê ek is sy seun, sy is dogter, maar ek is hier nie seker is nie, ek is sy seun, ek is sy dogter. Wees jy nie, die groot ding is, ek het my identiteit, dis wie die Here sê ek is, ek is sy seun, of ek is sy dogter, ek behoort aan hom, ek is sy kind. En daar is soveel dinge wat saam met my kindskap gaan, omdat ek 'n kind van die Here is. Ek wil julle vra vir hulpietjie. Wat kan jy aan dink, as jy dink jy sy kind, jy behoort aan hom? Wat se voordele hou dit in, om sy kind te wees? Tim? Erfgenaam. Ek is sy erfgenaam. Eers Romeine 8 wat sê, dis eintlik incredible as jy daaraan dink. Ek is sy erfgenaam en ek is 'n mede-erfgenaam saam met Christus. Wat nog hou dit in? Die feit dat ek sy kind is. Adri? Meer as 'n oorwinnaar. Meer as 'n oorwinnaar. Ja, wat nog? Ek is geliefd. Ek is geliefd. Ek het die ewige lewe. Kom, wat nog? Ek is? Hy is trots op my. Wat nog? Ek is sy familie. Dis wat nie, hy sorg vir my, sorry, ek word trots. Maar hy is trots op my ook, en hy sorg vir my, wat nog? Hy is my voorsiener, wat nog? Hy is my raadgewer, hy is my alles. Soos ons dink aan al die goeders, ek wil hê jy moet vir 'n oomblikie dink, jy is jou pa se kind, en as ek vat my seuns, hulle is uit die huis uit, ek sê vir man dan nou daar, hulle is uit die huis uit, ek gaan nie sê wat hierin was nie, maar uit die huis uit, en hulle kom nou die dag ingestap en die loop aan die kas, nou grauw hy vir iets, ek sê, wat soek jy? Nee, ek soek gloeilampe, want ek kort gloeilampe by die huis. Nou sê ek, maar, jy het jou huis, ja, maar ek weet, pa, hy het sulke gloeilampe, maar, op pad na jou huis toe, is bilders, ja, maar ek weet pa het sikkes, daar is sikke kleinkies hier so, en ek weet pa gebruik hulle nie. Pa het nie sikke, maar ek weet, en toe kry hulle en gaan. Maar het bly, my seun. En ek bly, sy pa, uit die huis, maar nie uit die sak nie. Maar het bly ons kind, as ons as aardse ouers weet om dan goed te doen, aan ons kinders, hoeveel te meer, nie ons hemelse Vader nie. En die feit dat my kind uitgetrek het, verander dit sy identiteit, dat hy nog nie meer my kind is nie? Kan jy dink, die kere wat jy droog gemaak het, as kind, en jy twak aan gejaag, was jy nog jou pa se kind? Het dit jou kindskap verander? Nee, net die temperatuur het verander, ja. Jy sit anderster. Maar ons bly nog sy kinders. Maar hoeveel te meer nie, ons hemelse pa. En jy sien, in ons skepper, en elkeen van ons, hy het vir jou en vir my 'n roeping, hy het vir ons 'n skeppingsdoel, hy het 'n plan gehad vir dinge wat hy wil doen. As sy seun, het hy vir jou 'n roeping,
Een skeppingsdoel. Een taak wat hij wil hê, jij moet vir hom verrig. En ons leeft het uit. So, ons het elke keer een roeping, wat hij wil hê ons moet vervul. En die dingen wat ons doen, die werken wat ons doen, en ach, ons geleerdheid, en goed wat ons weer gaan leven, dat alles voeg bij mijn identiteit. En ach, ek hoop het maak sin, want ek wil deel volgen. En sien ons begin die opdracht uit te voeren. So ek het mijn identiteit, ek het mijn roeping, en dan begin ik met mijn assignment, mijn werk, die opdracht wat die Heere vir my gee om te doen. En ek kan dat so, Jana, sy is nou een muso, een muzikant, so, ons kan sê, sy is een Christen kunstenaar. Want haar identiteit as kind, dochter van die Heere, en sy is een kunstenaar. Jan is een handyman, of hy het sy eie bezigheid, hy is een bezig sakeman. As kind van die Heere, en uit de roeping, wat ook al sy roeping is, om mensen te helpen. En, maar hy is een sakeman. Tim is een sakeman. En so wat ons ook al kan doen, Fanny was een pastoor, nou het sy opdracht bykie gechange. Hy leef nog die bediening uit. Ek is een pastoor, ek was bij een gemeente gewees, en ek is toe weg by die gemeente. Wat betekent het nou? We zien soveel keer, begin ons werk, dit wat ons doen, begin so inmeng met my identiteit, dat ek begin perspektief verloor rondom wie ek werkelijk is. Want je ziet, jouw werk kan veranderen. Dit wat je doet om jouw roeping te vervullen, kan veranderen. Maak het zin? Hoor wat ik probeer te zeggen. So ik leef hier die roeping van mij uit. Ik weet die Heere het mij geroep om soos te bemiddel tussen mensen. En dingen uit mensen uit te leggen, mensen toe te rus en op te rug. Voor mij makkelijker te maken voor mijzelf. Ik weet die roep me soos 'n bemiddelaar. Maar ik heb verschillende werken als een pastoor. Ik geef opleiding. En sê, maar wat gebeurt als dit wat ik doe stop? Je ziet ons het verhoudings. En als ik mijn identiteit koppel aan dit wat ik doe, wat gebeurt als ik begin val? Ik zeg pa. Dat is iets wat ik doe. Maar dat is deel van mijn identiteit ook, want ik is een pa ook. Maar dat is iets wat ik doe ook. Maar wat gebeurt als ik dit nou mijn identiteit begin maak en ik misluk als een pa? Hoeveel keer wordt dit wat ik gedoen het ook niet nou mijn identiteit nie? So ik faal en ik misluk, dan begin ik dit te koppel aan mijn identiteit. Ik is een mislukking. Of dit wat je gedoen het is klaar. Het komt tot het einde. Wie van jullie het al op pensioen gegaan? Of wie het weer jaren voor een company gewerkt? Je werkt jaren voor een organisatie en dan skielik is het klaar. Je is klaar bereid. Je gaat weg bij die organisatie. Wat gebeurt nou met mijn identiteit? Ik was een boekhouder. Nu is ik weg bij die plek. Nu is ik niet meer een boekhouder. Wat het nou gebeurt met mijn identiteit? Je is retrench. Het mijn identiteit weggeval. En je ziet, ons moet leer om te differentiate. Onderskei. Mijn identiteit verander niet. Al verloor je jouw werk, dit verander niet jouw identiteit. Jij blij sy seun, sy dochter. Al doen jij goed in jouw werk en je faal en je mislukt ook in jouw werk of dit wat je aangepakt hebt, dit verandert niet jouw identiteit als seun en dochter van God. Jij blij sy kind. Je ziet die dag toen ik sy kind geworden het, toen zei hij: laat mij zitten, Efesiërs 2. Ik zit in hemelse plekken samen met Christus. Ik zit niet daar omdat ik alles recht gedoen het nie. Ek sit nie daar, omdat ik al die kursusse voltooi het nie. Ek sit nie daar, want ek was by die regte training college geweest en toe ek die examen slaag, toe sê die Heere vir my, okay, Odeon, nou kan jy sit in hemelse plekke nie. Ek sit in hemelse plekke, hoekom? Want God het my gekies. Ek is sy kind, en omdat hy het my daar gesit. En wat jy doen,
Verander nie wat hy sê van jou nie. Ek is sy erfgenaam. As ek my werk verloor, is ek nog sy erfgenaam. As ek nie meer kan musiek speel nie, en ek kan nie meer sing nie, het my identiteit verander. Nee, bly Jana nog sy kind? Ja, bly sy nog 'n erfgenaam? Ja. As jy gefaal het, en jy het misluk in iets, ach, moet nie een monument maak van 'n moment nie. Ek wil het weer sê, moet nie een monument maak van 'n moment nie. Dit wat jy aangepak het, het misluk. Dit maak jou nie een mislukking nie. En weet jy wat doen ons? Ons faal, ons maak foute en ons misluk en goed, dan rig ons monumente op van die moment. Dis asof ek hang hierdie sertifikaat in my huis. Ek het misluk. En elke dag, dan staan ek voor die ding, ek is een mislukking. Nee, wat jy aangepak het, het misluk. Dit maak jou nie een mislukking nie. Soos ou J.T. Edson, wat die gloeilamp ontwerp het. Ek weet of ek die story heeltemal reg het nie, maar is my story. Hulle sê, hy het 1000 keer gepoog, voor hy het reg gekry het, dat die gloeilamp werk. Toe te verslaggever, een journalist, om kom onderhoud met hom gevoer, gesê, maar jy het 1000 keer gefaal. Toe sê, nee, ek het nie 1000 keer gefaal nie. Ek het 1000 goed ontwerp, wat nie gloeilampe gaan wees nie. Sien hoe ek en jy die dinge benader. Dit wat jy aangepak het, het dalk misluk, maar dit verander nie jou identiteit. Ons staan baie keer in verhoudings met mense. Jy was dalk getroud. En dit het sterk jou identiteit, was gekoppel aan dit. En skielik loop iets verkeerd. Dalk verloor jy 'n geliefde aan die dood. Dalk het daar iets in die verhouding wat net nie meer kon uitwerk nie. En die verhouding breek en jy skei. Dit verander nie jou identiteit as kind van God. Hoor jy wat ek probeer sê vanoggend? Efesiërs 1, en ek wil dit vir u lees, hoor wat sê hy? Vers 3 sê hy, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Geseend is die God die Vader, wat ons, van ons Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge wat daar in die hemele is. Omdat jy sy kind is, het hy jou geseen vanoggend met al die geestelike seëninge wat daar in die hemele is. Nou as ek iets verkeerd doen, het dit nou my identiteit verander en ek is nou gediskwalifiseer, nou is ek nie meer geseen. Vanoggend weet, en in die tyd wat ons in leef, het is moeilik in die wêreld wat ons in leef. Daar is geweldige uitdagings. Maar weet wie jy is vanoggend. As jy opstaan môreoggend, weet, sê vir jouself, Here, dankie, ek weet, ek is die seun, ek is die dogter. Wanneer dit skeefloop by die werk, Here, dankie dat ek kan weet, ek bly nog die seun, die dogter. Wanneer dit goed gaan by die werk, Here, dankie, ek weet, ek is die seun. Ek is die dogter. As jou lewens, as die werke verander en die dinge wat jy doen verander, Here, dankie, ek weet, ek bly die seun, die dogter. Van mense wat retrench is, afgelees by die werk, moenie dit in jou identiteit met mekaar laat verwar word nie en deur mekaar raak nie. Jy is nog sy seun, sy dogter, jy is nog sy erfgenaam, jy is nog die oog, die liefling van sy liefling, jy is nog geliefd, jy is nog een geseende van die Heer, en hy gaan rigting verander. Weet vanoggend wie
jij is. En als die vijand het recht gekry het, om ergens langs die pad verwarring in jou binnenste te brengen, bid ek dat sy waarheid vanochtend sal deurskyn. Soos Jana gesê het ook vroeger, wie wat bly aan hom vashou, want hy is die ene wat sê wie jy is. Want jy sien, hy die kopie reg, hy die patent reg op my lewe. Ek wil nie dat enige iemand anderster kom sê wie en wat ek, wie ek is nie. Hy het die alleen reg. En weet vanochtend, hoor wat hy sê wie jy is. Moet nie toelaat dat iemand anderse opinies, die wereldse opinies, anderse stories, kom bepaal wie jy vanochtend is. Sê weer vir jou langs jou, ek is vreselijk wonderbaar. Volgende week van die Vondag wil ek net bietjie verder uitbrei oor van hierdie goeders. By Efesiërs 5 kom Paulus dan sê hy, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders. Wees navolgers van God soos geliefde kinders. Maar eintlik daai vertaling van die woord navolger, het vir my nie, dit het nie die impak wat het eintlik moet hê nie. Die Amplified sê, therefore be imitators of God. Copy him and follow his example as well-beloved children imitate their father. Wie van julle onthou die speelietjie wat hy ou gespeel het as kinders? Follow the leader. Jy nou loop voor en allemaal doen die selfe stupid goed wat hulle moet doen. Ek sal nooit vergeet, Rian was nog klein en Amanda gaan haar kapper toe, is nog daar in Roodepoort. En sy is haar kapper toe, en sy het gaan, haar, ek weet nie wat sy als gedoen nie, maar ek moet haar gaan oplaai, en ek en Rian reis soen toe, en toe sy nou nog nie klaar nie, nou staan ek nou net buitenkant die haar kapper, jy weet, jy hang daar rond voor die venster met die hoop, hulle sien jou en kry bietjie spoed, maar werk nie, maar nou gaan hier staan ek met Rian, daar buitenkant, nou lê ek teen die parkeermeter, dan lê ek teen die parkeermeter, dan, jylle, ek het als getraai, en op een stadium, ek sal nooit vergeet, kom een van die haarkappers uit, maar sy is so dik van die lach, sy sê, ek sê nou, sy sê, ek moet jou kom vertel, sy sê, ons wil ons al breek, hier binnen in die haarkapper, want ons staan jylle twee in dophou, sy sê, as jy so op die parkeermeter lê, dan lê Rian, teen die parkeermeter, as jy gaan staan met jou arms gevou, dan gaan staan hy met sy arms gevou, hy sê, precies, alles wat jy gedoen het, het hy genaap. En weet, toe ek weer die versie lees, besef ek, jyre, maar ek moet word, soos wat Rian was. En hier wil hy ons met hom naap. Hierdie ding het begin, laas week, of die week voor laas week, toe het ek opleiding gegeen in Ellis Ras. Een vriend van my, Jan, het daar kom keier by my, en hy vraag my toe, wie is jy? En hy sê, I am. En wat volg na I am, gaan groot bepalende ding in jou leven wees, want jy krijg baie keer mense, wat sê, wat ek is gay. Nee, ek is 'n seun, ek is 'n dogter, ek is 'n kind van God. Dit begin daar, dan vloei die res van die dinge. Nee, ek is 'n boekhouer, nee, ek is 'n seun, ek is 'n dogter van God. Nee, ek is waardeloos, nee. Jy is 'n seun, jy is 'n dogter van God. En ek bid dat daai waarheid vanoggend in ons harte sal insak. Wie is jy vanoggend? En ek wil jou uitdaag, wil jy nie hierdie week, gaan kou aan die woord, gaan bepeins hierdie dinge, gaan kyk vir skrif, wat die Here sê wie jy is en wat het beteken
om aan hom te behoort. So wanneer jy weer in 'n muur vashardloop, wanneer jy weer omstandighede het, dat jy sal onthou wie jy is. En omdat jy sy seun en sy dogter is, change it en verander het die spel wat vorentoe loop. Jy is, sê vir jou langs jou, ek is sy seun of sy dogter, whatever het is. Amen. Jy is sy seun, jy is sy dogter. Mag ons wandel vanuit die identiteitsperspektief. Jy is sy seun. Jy het 'n roeping en hy gaan vir jou opdragte gee wat jy uitvoer. Maar wat jy doen, bepaal nie wie jy is nie. Hy bepaal en definieer wie jy is. Amen. Maak het sin. Great. En daar waar jy sit, net vir 'n oomblikkie, sê vir hom dankie. En noem dinge, sê Here dankie, dat ek vanoggend u seun is. Dankie dat ek u dogter is. Here dankie dat ek meer as 'n oorwinnaar is. Here dankie dat ek kan weet ek is geliefd. Here dankie dat ek kan weet u ken my. My swakpunte, my sterkpunte. U ken al my gawes, my talente. Here, u ken my beter as wat ek myself ken. Here dankie. Ek is vanoggend 'n erfgenaam. Sê vir my, Here, dankie dat ek is vanoggend 'n geseënde van die Here. Ek is geseën met al die geestelike seëninge. En as jy aan ander dinge kan dink, sê vir hom dankie. En dalk moet jy vanoggend terwyl jy daar sit ook sê, Here, vergewe my dat ek myself iets anders begin noem het as wat U my noem. Dat ek myself begin sien het as iemand anderster of iets anderster as wat U my sien as U kind. Vader, ek bid vir oggend dat ons ore weer sal oopgaan om opnuut te hoor. Dat ons by U sal hoor wie ons werklik is. Wie U sê ons is. Dat ek sal hoor by U, wie is ek in U? Dankie Here dat U het my geskape vreeslik wonderbaar. U het my besonder geskape. U het my besonder gemaak. En ek bid vanoggend, Here, dat die waarheid van wat U van my sê sal deurbreek in my lewe. En elke leuen wat die vyand opgerig het en wat my mislei het, Here, dat U lig sal inskyn in die waarheid vanoggend, my sal kom vrymaak. Here, ek is soveel meer as wat ek doen. Here, soos ons gesing het vanoggend, I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. En ek bid vanoggend, Here, dat ons kindskap in U opnuut sal vas word in my denke en in my lewe. Bid ek vanoggend in Jesus naam. Ek breek die leuen wat oor ons lewens gehang het. Ek breek vanoggend die opinies van mense wat my identiteit begin bepaal het. Ek breek die vashou wat verkeerde gedagtes in ons lewens ingebring het. En ek spreek vanoggend vrymaking. Ek spreek vanoggend genesing uit oor mense. En ons is wie U sê ons is. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. In Jesus naam.
Verklaar net oor jouself, Here, dankie dat ek die seun is en die dogter is. Dankie dat ek die kind is. En verklaar vanoggend, Here, ek is meer as net dit wat ek doen. Ek is waardevol, want U sê ek is waardevol. En ek dank U, Here. En sit net so oomblikie, net in sy teenwoordigheid. En Heilige Gees, ek bid dat U net mense, net daar waar hulle sit, kom bedien elke een. Ek bid vanoggend dat ons U stem sal hoor. Dat ek is kosbaar. Dat ek is waardevol. Dankie, Here. Dankie, Meester. Dankie, Meester, dankie, Here. Dankie, Meester. En ek bid, Here, dat U net elkeen kom toevou in die liefde vanoggend. Dankie. Ek bid, Here, dat voordat ons gaan slaap, die laaste ding wat ons sal hoor is, dat die ons lief het, dat ons die kinders is. Die eerste ding was ek opstaan in die ochend, dat ek sal weet, ek is die seun, ek is die dochter, ek is die kind. Dankie, Here. Dankie dat ons het kan vastmaak, in elke lewe volg. Amen. En amen.